Vriende, goeiemôre. Die lied waarmee Zorada ons vanoggend in hierdie ontmoetingsgebeure met die Here ingeneem het, is die prachtige lied 509. Op berge en in dale en oral is my God. Die laatste vers van die lied sê so mooi: waar alles my begewe, ook daar is God. Of waar ek lei, daar is God. Waar troue vriende hande nie kan kom nie, ook daar is God. Selfs in die doodse bande, sê die lied vir ons, ja, daar is God ook. Welkom by hierdie erediens vandag, en ek weet nie wat jou ervarings is in die laaste tyd nie. Miskien resoneer die lied baie goed met jou. Dalk resoneer het so dat jy die ervarings het, ja, God is oral, ek ervaar het, ek sien dit, ek beleef dit in die tyd. Maar het mag ook wees dat jy ander ervarings het. Het mag wees dat jy in die tyd wonder, so tussen alles wat gebeur. Waar is God? Hoe is God? Alles maak nie heeltemal dalk sin op hierdie stadium vir jou nie. Ek wil vir jou sê, waar jy ook al vanoggend is, wat jou ervarings ook al mag wees, jy is welkom in hierdie erediens. En ek wil graag vanoggend soos gebruiklik vir ons die Christuskers aansteek. En vanoggend wil ek dit eintlik doen as 'n stuk geloofsbelydenis, waarmee ons vanoggend sê, ons wil vashou daaraan dat God die teenwoordige God is. Ons bely met die aansteek van die kers dat hierdie God die lewende God is en dat hierdie God die troue God is. Vriende, en daarom groet ek julle vanoggend in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Mag jy vandag in hierdie erediens die ervaring hê dat God teenwoordig is. Ek het by 'n vorige geleentheid gesê dat dit nie lekker is in hierdie kaal en koue kerk nie, en dat dit so lekker sal wees om mense saam met mense hier te hê. En vanoggend het ek dit gedoen om 'n klompie lidmate te nooi, en met die aansteek vanoggend van 'n klompie kersse hier rondom ons, wil ons die ervarings van ons gemeente en van ons gemeenskap in hierdie erediens inbring. En vir die Here eintlik kom sê, Here, hier kom ons as 'n geloofsgemeenskap, as 'n dorp, en ons kom met al ons ervarings van geloof en van vertroue, maar ons wil ook hier kom staan met al ons ervarings van onsekerheid en vrese en moedeloosheid. Dis hoe ons vanoggend wil kom, en ek het 'n klompie lidmate genooi om dit saam met my vandag te kom doen. Die eerste kers wat ons vanoggend saam gaan aansteek, dis vandag Vrouedag. En ek het vir Liana gevra om vir ons die eerste kers te kom aansteek. Liana, jy kan sommer vorentoe kom en kom aansteek, en met hierdie eerste kers kom gee ons vandag sommer die vroue van ons dorp, die vroue van ons gemeenskap en die vroue van ons land vir die Here. Ons dink partymal ons almal kry swaar, maar is interessant, die mensies wat ons dink dalk die minste sal swaar kry is kinders. En my eie ervaring in my eie huis is ook dat ons kinders in hierdie tyd net so swaar kry. En ek wil vir Zanie en Andrei vra om vir ons 'n kers te kom aansteek, sommer as 'n teken van ons kinders se lewens en hulle ervarings in hierdie tyd. Ek weet hulle mis hulle maats, hulle mis hulle oupas en oumas by wie hulle nie almal kan elke dag uitkom nie. Hulle mis skool soos wat dit altyd was, en met hierdie kers dink ons vanoggend aan al ons kinders, ons laerskoolkinders, ons hoërskoolkinders. Ons bring ons onderwysers en die personeel wat met uitdagende tye sit in hierdie tyd saam na die Here toe. Dankie julle twee. En as ons as 'n geloofsgemeenskap saam is, dan nooi ek vir Leslie van Rooi vorentoe wat in die afgelope week, Leslie, as ek reg is, die universiteit het weer begin, en hier het 'n paar studente daarom ook in ons dorp aangekom. Vriende, maar ons studente kry swaar. Jy het gedink jy is die eerste jaar, jy was dalk op die HK, jy het uitdagende goed in jou studies, nou moet jy by die huis sit. Daar is studente van ons wat regtig in die tyd swaar kry, en ons dra hulle almal op, ons gee hulle almal vandag vir die Here. Ons dink in die besonder, Leslie, aan julle by die universiteit, ons docente, administratiewe personeel, daar word soveel gedoen, soveel moeite, en daar is geweldige uitdagings, onsekerhede. So ons wil sommer vandag as 'n gemeente
vir ons universiteitsgemeenskap aan die Here kom opdra en hulle kom gee vir die Here. Dan gaan ek vir Tannie Jill hier van Ethiopia vra om vir ons die volgende kers te kom aansteek. Tannie Jill, dankie dat jy hier so is vanoggend en hiermee steek ons die kers aan vir al ons ouer lidmate, ook gemeente lidmate in ons aftreeorde, maar ook weier. Dit is lidmate wat baie, baie ingeperk word in hierdie tyd, soms in klein kamers moet sit in ons aftreeorde, en ons weet vir hulle is dit ook 'n baie uitdagende tyd. Ons dink aan hulle wat verlang na hulle kinders en hulle kleinkinders, baie van hulle wat in die tyd al siek was. Ons dink aan die personeel van die aftreeorde wat met soveel liefde en sorg omgee. Tannie Jill, dankie. En so dra ons elk een van hierdie lidmate ook vandag aan die Here op. Wanda de Vries gaan vir ons die volgende kers kom aansteek. Wanda kom so half uit die mediese wêreld uit. Ek dink baie van julle sou al in Medikliniek vir Wanda raak geloop het by die apteek. Wanda was self in hierdie tyd baie baie siek geweest. Wanda, dit is so lekker dat jy vanoggend hierdie kers kan aansteek vir ons. En ons bid hier vir almal wat in hierdie tyd siek is, wat siek was. Ons dink aan mense wat geliefdes in hierdie tyd verloor het. Ons dink aan ons verpleegpersoneel, ons dink aan ons medisy, die dokters. Dit is so 'n wye spektrum wat binne hierdie veld staan, wat met baie liefde en sorg en omgee, hulle liefde vir ons gee. En ons dink aan almal van hulle ook. Vriende, het ek vir Jenny gevra, Jenny Visser is 'n wynmaker in die gastehuisbedryf. Vir Jenny gevra om vir ons die volgende kers aan te steek. Dankie Jenny. En met die kers, vriende, wil ek sommer vanoggend dink aan ons dorp, se hele bedryf, die toerismebedryf, die restaurantbedryf, die wynbedryf. Dis mense wat geweldige verliese van inkomste in hierdie tyd ondergaan, geweldige uitdagings het, mense wat hulle wil bly graag betaal in die tyd. En die druk op ons besighede in ons dorp sien ons om ons as ons in die strate beweeg, raak geweldig groot. En ons wil vanoggend vir ons dorp sê, vir mense sê wat in die tyd swaar kry, ons wil hande vat, ons wil saam met julle staan en ons wil julle pyn saam kom dra as ons vanoggend as 'n geloofsgemeenskap saam is. Ek het vir Ruben gevra, Ruben is ons predikant van Stellenbosch wat by ons gemeenskapsbeen is en ons weet dat as ons vandag as 'n gemeente saam is, dan gaan dit nie net oor gemeentelede nie, maar ons is 'n gemeente in 'n gemeenskap en die nood in ons gemeenskap raak elke dag groter. Daar's mense wat honger ly, daar's werksverliese, daar's soveel uitdagings in hierdie sektor en Ruben, dankie. Ons dink aan voedingsaksie waarby ons gemeente betrokke is en met hierdie kers wil ons volgens hom net kom sê. Ons wil as 'n gemeenskap mekaar se hande vashou. Ons wil saam voor die Here kom en sê Here, hoor ons. Hoor ons, hoor ons nood, hoor ons sug, hoor ons as ons in U teenwoordigheid saam is. En ek wil julle sommer nooi daar by die huis. Miskien kan jy 'n kers gaan uithaal of 'n paar kersse gaan uithaal. En as julle as gesin nou so sit of saam met vriende sit of selfs as jy alleen is, steek sommer nog 'n kers aan vir wat dan nou dalk op jou hart is. Mense aan wie jy kan dink, situasies waaraan jy kan dink wat ons nie eers nou alles kan opnoem nie. En kom ons word almal saam stil. En dan doen ek graag vir ons 'n gebed. Here, kom wees ons almal genadig. As individue, as families. Here, kom wees ons dorp en ons gemeenskap en ons land en sy mense genadig. Sien ons onsekerheid. Sien ons vrese. Sien ons hartseer en sien ons twyfel, ons verlange en ons eensaamheid. Sien dit raak, Here, in U groot genade. Sien ons frustrasies en sien ons ongeduld. Here, kom sien ons moedeloosheid en ons bekommernisse raak. In U groot genade bid ons dit. Here, hoor ons as ons ook vanoggend as 'n gemeenskap wil saam kla en hoor ons as ons huil. Sien ons elkeen raak, Here, in ons behoeftes en in ons verlangens. En kom gee ons perspektief, Here. Kom gee vir ons geloof en kom gee vir ons hoop en kom gee vir ons vertroue. Kom gee vir ons liefde. Ons bid dit, Here, en ons smeek dit in U groot genade.
Kom, geef ons elkeen wat ons nodig het in hierdie tyd, om u getrou te bly volg en gehoorsaam te doen dit wat u nou van ons vra. Kom, sien ons raak, Here, in u groot genade. Dankie vir gawes. Dankie vir mense en vir 'n geloofsgemeenskap. Dankie vir vriende, dankie vir bronne, dankie vir moontlikhede waarmee u ons seën. En ons kom bid vanoggend weer saam, soos vanaf die begin van die jaar, wat ons gesê dat ons entrepreneurs van hoop wil wees. En ons bid, Here, kom maak ons entrepreneurs van hoop in 'n tyd soos hierdie. Kom sien ons raak in u groot genade. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, dankie vir elkeen van julle en so kom gee ons onsself vanoggend in egtheid met al ons ervarings vir die Here. Dankie, julle kan maar gaan sit. Vriende, ons lees vandag een van die boeiende, maar ook waarskynlik een van die meer bekende verhale in die Bybel, as ons Josef en sy broers in Genesis 37 gaan ontmoet. Dit is een van die verhale, waarskynlik wat ons vroeg al vir ons kinders begin leer, lees, is 'n lekker verhaal om te lees, is 'n interessante verhaal om te lees. En kinders geniet dit gewoonlik, om die story en die verhaal van Josef te hoor. Dit is ook 'n verhaal wat groot mense se verbeelding kan aangryp. En is interessant dat die Nobelpryswenner vir letterkunde van 1929, Thomas Mann, 'n hele reeks roman geskryf het, romanse geskryf het oor die verhaal van Josef en van sy broers. En dan natuurlik is die verhaal ook so 'n bietjie opgevrolik deur Weber en Rice rock opera wat ons allemaal ken, Joseph and his amazing technicale Dreamcoat. Dit is eintlik maar, as ek die woord kan gebruik, 'n intriguing verhaal vir almal. Nadat ons lees van Josef se geboorte in Genesis 30, kom ons hier in Genesis 37 en skielik word Josef die hoofkarakter in die gebeure tot aan die einde van Genesis 50. Dit is interessant om te sien wat die plek is wat aan Josef eintlik afgestaan word. Van die begin van Genesis tot hier in hoofstuk 37 ontmoet ons die aartsvaders. Abraham en Isaac en Jakob. En dan van Genesis 37 tot Genesis 50 is die hoofpersoon waaroor dit gaan, die lewe van Josef. So eintlik 'n uitermate wanbalans wil ek amper sê as jy mooi daaroor dink dat daar so baie tyd en aandag aan Josef se storie gegee is. 'N buite verhouding groot. En dit dan terwyl ons in die res van die Bybel amper nooit weer van Josef hoor nie, die profete verwys nie een na Josef nie. Maar wat die verhaal van Josef, dink ek, belangrik maak en baie duidelik kom uitwys, is self hierdie verskyning of verskywing wat plaasvind, eers van die aartsvaders, dan van Jakob, spesifiek wat in Kanaan is. En dan ontdek ons dat die verhaal van Josef ons help om te sien hoe Israel in Egipte gekom het. So die Josef verhaal wil ons amper sê vorm so 'n skarnier tussen die eerste gedeeltes van Genesis wat gaan oor die aartsvaders en dan die Exodus verhaal wat kom en vir ons die verhaal kom vertel van die uittog uit Egipte uit. En hier in die middel tussen Genesis 37 en 50 ontdek ons hoe Israel in Egipte gekom het en vorm dit die skarnier. En ek wil julle nooi dat ons saam die verhaal lees en vanoggend gaan ek dit uit die kinderbybel lees. So ek wil die kinders nooi, ek het nie 'n spesiale kindertyd nie, ek wil hê julle moet hierdie pragtige verhaal, interessante verhaal van Josef saamkom luister. Daar is ook 'n paar prentjies op die webblad gesit en op die YouTube kanaal, as jy so 'n bietjie afgaan, gaan jy sien is daar 'n skakel wat jou ook na die prente gaan neem en ek wil julle kinders uitnooi om sommer hierdie week die prentjies dalk uit te print en dit in te kleur en sommer weer na te dink oor hierdie verhaal en dalk kan julle bietjie in julle huis hierdie week praat oor wat die Josef verhaal vir ons in hierdie tyd beteken. Maar kom ons lees die verhaal vanoggend saam, vriende, uit die kinderbybel. 'N heerlike vertaling wat vir ons help om eintlik in die storie, die pragtige storie van Josef in te kom. Daar was 'n man met die naam van Jakob wat in Kanaan gebly het.
Hy het 12 seuns gehad. Sy tweede jongste seun se naam was Josef. Jakob was liever vir Josef as vir sy ander seuns. Hy het daarom vir Josef spesiale klere laat aantrek, 'n baie mooi kleed. Toe Josef se broers dit sien, was hulle baie ongelukkig en kwaad. Hulle pa het vir Josef baie voorgetrek en dit het gemaak dat hulle jaloers was op Josef. Een aand het Josef 'n snaakse droom gehad en die volgende oggend vertel hy dit vir sy broers. Hy het vir hulle gesê: "Luister na die droom wat ek gehad het. Ons was op die land besig om gerwe koring te bind. En skielik gaan staan my gerf regop en julle gerwe gaan staan rondom myne en buig voor myne." Josef se broers was baie kwaad toe hulle dit hoor en hulle het gesê: "Verbeel jy jou dat jy ons koning sal word?" Nadat Josef hulle van hierdie droom vertel het, het sy broers natuurlik nou nog minder van hom gehou en het hulle nog meer jaloers geword. Maar o aarde, 'n paar aande later het Josef weer 'n droom gehad en weer vir sy broers en pa die droom vertel. Hy het gesê: "Ek het gedroom, die son, maan en 11 sterre het voor my kom buig." Nadat Josef se pa van hierdie droom gehoor het, het hy met hom geraas en vir hom gesê: "Dink jy ek en jou ma en jou broers moet voor jou kom buig?" Nou was Josef se broers nog meer jaloers op Josef. Josef se broers het hulle pa se skape en bokke eendag in die veld opgepas. Eendag het Jakob vir Josef na sy broers gestuur. Sy broers het hom van ver af sien aankom en besluit om hom dood te maak. Hulle het vir mekaar gesê: "Kyk, daar kom die ou dromer aan. Kom ons maak hom dood en gooi hom in 'n put. Ons kan vir pa sê dat 'n roofdier Josef gevang en opgeëet het." Reuben, een van Josef se broers, het nie gehou van die idee van sy broers nie en stel toe 'n ander plan voor. Hy het vir sy broers gesê: "Nee, ons moet hom nie doodmaak nie, ons moet hom net in die put gooi." Reuben het dit vir hulle gesê sodat hy later vir Josef uit die put kon haal en terug huis toe stuur. Hy wou Josef se lewe red. Toe Josef by sy broers aankom, het hulle hom gegryp en sy klere uitgetrek en hom in die put gegooi. Dit was 'n droë put sonder enige water. En daarna het hulle gaan sit en gaan eet. 'n Klomp reisigers met kamele het daar verbygekom op pad Egipte toe. Juda sê toe vir sy broers: "Ons moet nie vir Josef doodmaak nie. Kom ons verkoop hom aan hierdie mense." Hulle het vir Josef uit die put opgetrek en hom vir 20 stukke silwer as 'n slaaf verkoop. Daarna het sy broers 'n lam geslag, Josef se klere in die bloed gedoop en hulle stuur toe die klere vir hulle pa, Jakob, en jok en sê vir hom dat hulle die klere in die veld opgetel het en dat 'n dier Josef seker opgevreet het. Jakob was so hartseer dat hy sy klere geskeur het en vreeslik gehuil het oor die seun van hom wat dood is. Die reisigers aan wie Josef verkoop is, het vir Josef in Egipte as slaaf verkoop aan Potifar. Potifar was 'n belangrike amptenaar in die paleis van Farao en Farao was die koning van Egipte. As jy 'n televisiereeks, series of 'n dramareeks wou maak, dan dink ek nogal is hierdie Josef verhaal 'n absolute wenner om te gebruik vir so iets. As ons die verhaal so bietjie van nader bekyk, is dit duidelik dat ons in hierdie verhaal te doen het met 'n ineenstrengeling van komplekse verhoudings en van motiewe. Dit is absoluut 'n wenresep vir 'n seepie, as ek nou maar mag sê. Ons ontmoet in die verhaal vir Josef as die hooffiguur. Nou, ek weet nie van julle nie, maar mense het so half 'n verhewe beeld gewoonlik van Josef en van sy lewe en van hoe alles uitgedraai het. Maar as ons hierdie verhaal mooi lees en ons ontmoet hom hier in die begin van sy lewensverhaal, dan ontmoet ons hier 'n 17-jarige, dink ek nogal 'n bietjie arrogante tiener wat 'n nuusdraer is by sy pa. Dit is eintlik hoe Josef hier geskets word. Josef het nare goed gaan vertel aan die seuns van Lea teenoor die kinders van Bilha en Silpa.
En hulle het weer die klomp nuus aangedra by Jakob. Nou, ek wil gou so vinnig sê, julle sal onthou Johan het verlede week vir ons weer herinner aan hoe die verhaal loop. Onthou, Jakob het vir 7 jaar gewerk vir Rachel. Toe gee sy skoonpa Laban vir hom vir Lea. Toe moet hy vir nog 7 jaar gaan werk vir Rachel. En toe gebeur, nadat hy met Rachel trouwde, so dat Rachel nie kan kinders hê nie, so Lea kry kinders, seuns, sy bring seuns in die wêreld. Nou kan jy dink hoe moeilik dit vir hierdie Rachel is, dat hy sy nie kinders by Jakob kan kry nie, en dan besluit sy, sy gaan haar 2 slavinne, Bilha en Silpa, vir Jakob gee, sodat sy deur hulle as ware ook kinders in die wêreld kan bring vir Jakob. En op die manier word dan nog 'n paar seuns in die wêreld gebring. En eers heel wat later in die verhaal, lees ons op 'n hoë ouderdom raak Rachel swanger. En sy het die 2 seuns, Josef en Benjamin. Nou, dis in hierdie intriges tussen hierdie klomp seuns van Lea en van Rachel en van die 2 slavinne, wat Josef kom in 'n klomp skinder nuus as ware van die een klomp by die ander oordra en vir die pa vertel. Nou, wat van hierdie stories waar was of nie waar is nie, weet ons nie. Maar baie vinnig kom 'n mens in voeling met die intriges in hierdie verhaal en sien jy as ware, kan jy sommer aanvoel hoe die spanning gaan opbou. Skindernuus, jaloesie en spanning wat in die familie plaasvind. Verder lees ons dan ook in die verhaal word daar spesifiek melding daarvan gemaak dat Jakob baie lief was vir Josef. Mens kan amper iets bietjie daarvan verstaan. Rachel was sy eerste keuse vir 'n vrou. Nou kry sy uiteindelik na baie jare word Josef gebore en dan lees ons hy was baie lief vir Josef en die ander klomp kinders is mos hom nou nie dom nie. Hulle het dit aangevoel, die wrijving wat daar begin ontstaan. En om dit nog erger te maak, lees ons dan dat Jakob op 'n stadium kom en 'n kledingstuk, 'n jassie vir Josef maak. Interessant, dit is ook nie net so'n gewone kledingstuk, of mooi jas, mooi baadjie wat hy vir Josef gegee het nie. Volgens 2 Samuel 13 vers 18 help het ons om te verstaan, hierdie kledingstuk wat Jakob vir Josef gegee het, was eintlik 'n kledingstuk wat 'n koning vir sy kinders gegee het, amper vir 'n prinses gegee het om te dra, wat iets van jou identiteit kom gee het. So, wil amper sê, Jakob het hier in die slaggat getrap, om die verhoudings net nog moeiliker te maak. Hy word eintlik mede beskuldigde in die stryd hier tussen hierdie klomp kinders en in die familie wat ontstaan. In die opera Joseph and the Amazing Technicolor Dreamcoat is die kommentaar op Jakob se optrede kort en saaklik as daar gesê word, "It made the rest feel second best." Dis wat in die verhoudings besig is om te gebeur. En dan ook in die toneelstuk, klaar die broers, dan sê hulle, "We're great guys, but no one seems to notice." Gee so ietsie van die ervarings van die broers onderling vir ons weer. Die volgende interessante deel in die verhaal is dan om te lees van Josef se drome. Dis nou een ding om drome te droom, maar mens wonder nogal 'n bietjie, was dit nou vir Josef binne al hierdie komplekse verhoudings nou nodig om sy drome vir hulle te vertel? Kon hy nou nie maar dit gedroom het en stil gebly het nie? Maar hy gaan vertel vir hulle van sy drome en dis belangrik vir ons as lesers vandag om iets hiervan te verstaan. Drome in die antieke tyd was baie anders as wat drome vandag is. Drome het hulle verstaan as God gegewe. En drome het werklikhede as het ware aangedui. So, om 'n droom nie uit te spreek nie, om nie te vertel het wat jy gedroom het nie, is eintlik om dit wat moes kom te verhinder. So dat Josef 'n droom gehad het, was 'n beskikking van God. Dis iets wat van God afgekom het en wat moes oor gepraat word. Maar dan, na die droom, na die vertelling van die droom, sien ons hoe hier 'n familiedrama as het ware begin uitspeel. 'N drama van 'n familie waarin ons 'n klomp dwaashede sien, ons sien jaloesie, ons sien voortrekkery, ons sien afguns, ons sien moedswillige, kwaadwillige ongehoorsaamhede. Ons sien eintlik dit gaan oor in agressie en in haat, selfs in 'n stuk moorddadigheid. Dis waarheen dit alles in hierdie verhaal lei.
het nogal gedink, het sal interessant wees as mens hierdie selfe verhaal vanuit die verskillende karakters se ervarings kon hoor. Dink gou vir jou vir 'n oomblik in, as Jakob vir ons hierdie verhaal moes vertel, hoe sou dit geklink het? Hoe sou 'n pa vertel het van sy seun wat deur 'n wilde dier opgevreet is en hoe hy hierdie liefling kind van hom verloor het? Dink 'n bietjie, hoe sou die verhaal geklink het vanuit Josef se perspektief of dalk vanuit een van die ander broers se perspektief of nog meer, dink as Rachel of selfs dalk Lea hierdie verhaal vir ons moes vertel. Hoe anders, hoe verskillend sou het geklink het, al die verskillende ervarings hier binne. Vriende, maar die vraag wat vir my ontstaan het is, waar is God in die verhaal? Hoe lees ons vandag baie jare later as gelowiges dit? Wat maak ons met hierdie verhaal? Waar is God? Hoe moet ons dit verstaan? Ons sien en hoor God nêrens in hierdie verhaal nie. Nêrens eksplisiet word van God vertel nie. Behalwe dat God implisiet eintlik veronderstel word wanneer daar oor die drome gepraat word. Dit bring my by 'n beeld wat ek nou in die aanlyn retreat ook gebruik het, maar dit vir my ontsaglik baie in die laaste tyd beteken het. En dit is iemand wat gesê het dat die lewe is baie keer soos 'n goeie film wat afspeel. As jy na 'n goeie film in 'n filmteater gaan kyk, het 'n goeie film die vermoë om jou in te trek in die gebeure. Jy kyk na 'n film en jy word as ware deel van die gebeure. Jy raak opgewonde oor die goed wat hulle opgewonde maak. Jy word ingetrek in die intriges tussen mense, die dramas wat afspeel en jy word hartseer, jy beleef emosie want die verhaal trek jou in. En gewoonlik, eers heel aan die einde van die film as jy lank genoeg sit, en alles al eintlik heel aan die einde is, en jy eintlik uit die film kom, dan ontdek jy dat dit alles afgespeel het teen 'n wit muur. Dat daar 'n wit skerm was waar teen hierdie film afgespeel het, maar terwyl jy die film gekyk het en ingetrek is in hierdie intriges in, was jy heeltemal onbewus gewees van die wit skerm waar teen alles afspeel. Nou, iemand gebruik die beeld om te sê, dis dikwels ook hoe die lewe is. Ons word in die lewe so ingetrek in die dramas en die intriges, dat ons dikwels vergeet dat die skerm wat dit alles huisves as ware, waar teen alles afspeel, is God se liefde en God se teenwoordigheid. Maar as ons in die dramas en die intriges is, sien ons dit glad nie raak nie. Wanneer ons die verhaal van Josef hier lees in Genesis 37, kan dieselfde gebeur. Die verhaal se intriges kan jou ook so intrek dat jy nie besef dat dit alles eintlik afspeel binne die verborgde teenwoordigheid van God self nie. Iemand skryf juis en sê ons lees nêrens in die gedeelte van God nie. Maar God self is eintlik die hoofkarakter in hierdie gebeure. Dis verberg. Niemand is heeltemal eers bewus hiervan nie, maar wat ons moet onthou is, God het God self onlosmakelik deur die verbond aan hierdie familie, aan hierdie geslag, aan hierdie mense kom verbind. En niks kan hom uit hierdie familie en uit hierdie familie se verhaal uit wegvat nie. Hy het hom onlosmakelik aan hulle verbind. En sy genade en sy liefde en sy teenwoordigheid waarbinne hulle in sy verbond vashou, is baie groter as hulle gebrokenheid en hulle sonde en hulle afguns en hulle jaloesie en hulle naaiwer, hulle moorddadigheid. Die verhaal kom wys eintlik vir ons dat die foute en die dwaashede en hierdie moedswillige ongehoorsaamhede op die ou einde nie in die pad staan dat God sy storie met sy kinders bly skryf nie. Om die waarheid te sê, wat in die verhaal baie interessant is, is dat 'n mens sien dat God dit alles kom gebruik. Hy kom vat hulle dwaashede, hy kom vat hulle foute, hy kom gebruik dit alles. Dis asof hy dit alles vat om op die ou einde sy doel
met hulle te bereik, om sy story met hulle te bly skryf. En vrienden, ons sien het op een baie besonderse manier aan die einde van die Josef verhaal. Jy sien het nie hier nie, hier lees jy nêrens van God nie. Maar heel aan die einde, as ons by Genesis 50 kom vers 20, as die hele verhaal homself eindelijk uitgespeel het as ware, al hierdie intriges, en die broers kom by Josef en hulle is honger, want daar is droogte in Kanaan, hulle is verlee, en dit is amper asof die story lyk of hy nou 'n einde gaan kry. Dan kom hulle, dan is hulle bang vir hierdie man Josef, maar dan kom Josef in vers 20 van Genesis 50 en dan sê hy, julle wou my kwaad aandoen, maar God wou daarmee goed doen. Ek het nogal gedink as ek dit kon parafraseer en dalk so 'n bietjie kon inskryf, sou ek wou sê, julle wou my kwaad aandoen en ek wou selfs julle kwaad aandoen, maar God wou daarmee goed doen. Hy het gesorg dat 'n groot volk nou in die lewe gebly het. So God kom vat al hierdie goed. En dan laat hy meer gebeur. Baie geleerdes noem hierdie Genesis 50 vers 20 die ekwivalent van Romeine 8 vers 28, waarna ons so 2-3 weke gelede gekyk het, wat daar staan, ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hy lief het. Vrienden, wat ons eintlik hier moet hoor is, God het 'n groter prentjie, 'n bigger scheme of things. Alhoewel die dramas en die intriges van die lewe afspeel, en dit ons so kan intrek, dat ons God nêrens te sien kan kry nie, speel dit alles af teen 'n groot skerm van God se teenwoordigheid. 'N groter prentjie van God se liefde. En ek dink dit is belangrik om te onthou. Baie belangrik om te onthou. Nie alles in hierdie lewe gebeur omdat God dit wil nie. Die afguns en die haat en die moorddadigheid in hierdie lewe en hierdie verhaal, dit is nie God se wil nie. Daarteen skreeu God, daarteen protesteer God, daaroor huil God saam met ons en saam met die wêreld. Maar dit beteken nie dat God afwesig is, of dat God 'n passiewe toekyker is van alles wat gebeur en magteloos net daar binne staan nie. Net kyk hoe die drama homself afspeel nie. Die Josef verhaal, dink ek, wil ons help om te sien hoe God die slinkshede van mense vat, die bose vat, die trane vat, die onreg vat, die diep seer vat, dit alles vat, dit op 'n manier by mekaar maak en het toch gebruik, iets niets maak, weer iets niets skep, nuwe prentjies bou, nuwe moontlikhede bou, soms selfs op versteekte en selfs op onsigbare wyses. Maar hy bly die hoofkarakter in die verhaal, al sien ons hom nie. En hy doen hierdie goed, omdat hy homself onlosmaaklik aan sy volk, aan sy kinders, aan ons kom verbind het. God kan nie anders nie. Dis God, dis wie God is. Die goeie nuus van die evangelie en van die Josef verhaal is eintlik vir ons dat God se genade en sy liefde so groot is, dat hy nie net hierdie familie kom vergewe nie, maar ook hulle dwaashede vat, ook hulle dom goed wat hulle gedoen het, ook hulle gebrokenheid en hulle mislukkings en alles wat hulle gedoen het, en dan buig hy dit as het ware positief in 'n rigting in van sy trou en die story wat hy met Israel stap. Hy ombuig en verbuig dit tot sy wil. Hierdie bigger scheme of things sien ons definitief nie altyd in die oomblik nie. Ons sien dit dikwels eers baie later. Dit is dikwels nie iets wat mense in die dramas in die lewe van bewus is dat God daar is nie. Maar dink hierdie trauma wat hierdie jong 17-jarige Josef moes gaan. Daar, as hy dalk dink hulle gaan hom doodmaak, op die ou einde word hy 'n slaaf in 'n vreemde land. Dink die ervarings van Josef.
Dink aan die verlies wat Jakob beleef het as 'n pa wat sy geliefde seun verloor. Dink aan Rachel, die ma van hierdie kind. Dink aan die skuldgevoelens vir baie jare van hierdie broers waarmee hulle moes gesit het na die gebeure. Maar dan as ons kom aan die einde van hoofstuk 50, dan sit asof al hierdie gebeure, sinlose gebeure, selfs tussenin drama's, pyn, seer, asof daar 'n oomblik kom waar dit toch betekenis kry, waar 'n groter storie ontvou. Vir ons vandag is het baie makkeliker, denk ek, om die trou van God in hierdie verhaal te kan raak sien. Ek weet nie of die karakters in hierdie verhaal dit gesien het nie. Josef ontdek het eers in die einde. Het is vir ons makkelijk om na Godse trou te kyk in die aartsvaderse story. Uiteindelik ook weer as Moses dan op die ouende kom en die volk hier uit Egypte kom lei. Dan is het vir ons vandag as hoorders en lesers van die verhaal makkelijk om te sien, ja, dit is so, God het 'n plan gehad, God was toe al die tyd daarin betrokke. Maar vriende, hierdie vorm eintlik 'n patroon in ons almal se lewens. Hierdie patroon wat ons hier sien, dink ek kan baie van ons, veral in hierdie tye, ook van getuig. Dat binne in die chaos van werklikhede, sukkel ons almal om sin te maak. Sukkel ons almal soms om betekenis te vind. Weet ons nie hoe goed by mekaar pas en hoe ons moet reageer nie. Verstaan ons nie waar is God nie. En dikwels, baie jare later, kyk ons terug op die lewe en is dit asof daar 'n legkaartstukkie ingesit word wat die prentjie vir ons tog laat sin maak. Daar is nog 'n verhaal in die Ou Testament wat hierdie waarheid eintlik baie mooi uitwys en dit is in Exodus 33, as ons lees van Moses, wat die volk probeer uitlei, en nou kom die volk en hulle bou 'n goue kalf, en Moses is moedeloos met hierdie volk, hulle is ongehoorsaam, hulle soek nie God se wil op nie, en dit is onseker tye, en al wat Moses vra is, Here, help my toch net, dat ek u kan sien in hierdie tyd, en ek wil gou so 'n stukkie lees van vers 18 af, Exodus 33, hoor hier wat sê Moses, Moses sê, laat ek toch net die magtige verskyning sien, ag Here, wys my net, waar is u in hierdie story, nee? En dan sê die Here vir hom, ek sal my voortreffelikheid voor jou laat verbykom en ek sal die naam die Here vir jou uitroep, want ek betoon genade aan wie ek genade wil betoon en ek ontferm my oor wie ek my wil ontferm. Maar, hoor wat sê hy, vir my kan jy nie sien nie, want geen mens kan my sien en bly lewe nie. En dan sê die Here verder vir hom, maar hier by my is plek waar jy op die rots kan kom staan. As ek in my magtige verskyning verbykom, sal ek jou eers in 'n rotskeer sit en jou met my hande toemaak, totdat ek verby is, dan sal ek my hande wegvat, sodat jy my van agter kan sien. Niemand mag my gesig sien nie. Die verhaal, saam met die Josef verhaal, het my gehelp om net weer te sien, ons sien en verstaan God se teenwoordigheid in die intriges en die dramas van die lewe, dikwels eers later. Het is asof ons soms die genade kry om God wel van agter te kan raak sien. Vriende, maar wanneer ons dit weet, wanneer ons dit vashou, dan weet ons dat ons God kan vertrou in die hier en die nou. Dan weet ons dat, as ons weet dat God al die tyd daar teenwoordig was, dan verander dit toch alles aan hier waar ek nou is, waar ek het nie sien nie en nie beleef nie. Al kan ek nie nou sien nie, al kan ek nie nou verstaan nie, verander dit alles, want nou weet ek speel af teen die teenwoordigheid van Godse liefde en trou. En ek weet, al sien ek nie nou nie, al verstaan ek nie nou nie, God roep my nou om gehoorsaam te bly, om te bly vashou en om te bly doen alleen wat ek nou kan doen, terwyl ek nie verstaan nie. Nou neem ek deel aan dit wat reg is, en ek huil en ek rou saam oor dit wat nou verkeerd is. En ek staan op nou vir dit wat reg is, want diep in my hart glo ek God is in dit. Alles speel af
in sy teenwoordigheid, al is het een doffe spieel waarin ek nou vastkyk en nie veel sien nie. Nou soek ek na sy wil, nou probeer ek meewerk aan 'n groter plan van sy wil en van sy koninkryk. En ek word nie net ingetrek in die intriges en die dramas wat my as ware die groter plot van die lewe laat verloor nie, want dit gebeur so maklik. Dit gebeur so maklik. Josef se verhaal kom, dink ek, herinner ons hierdie week dat die evangelie dikwels so werk. Ons sien dit selfs in Jesus se eie lewe. As Jesus kom na hierdie wêreld toe, God word mens. God kom leef die waarheid, maar die wêreld sien dit nie raak nie. Die wêreld herken dit nie. Selfs sy eie volgelinge, selfs sy disippels, wanneer die drama hom afspeel, hardloop hulle weg. Is hulle bang, is hulle gespanne. Word hulle meegesleer met vrees en angs. En is eers na sy opstanding wat hulle terugkyk. En in die kruis gebeure die liefde en die almag en die genade van God raak sien. En dan is daai selfe disippels die mense wat hulle lewe vir God begin gee. Dan is daar moed, dan is daar geloof, dan is daar gehoorsaamheid. Dalk sukkel ek en jy ook nou om God in die dramas en in die intriges wat nou om ons afspeel raak te sien. Ek sukkel, vriende. Ek sukkel soms hiermee. Ek sukkel om dit te sien in COVID-19. Ek sukkel om dit elke dag te sien in die lewensverliese, in die werksverliese en die seer wat mense kry. Ek sukkel om dit te sien in die geweldige groot ekonomiese en politieke uitdagings wat ons in die oë kyk. Ek sukkel om dit te sien in hierdie gruwelike plaasmoorde. Ek sukkel om dit te sien in Black Lives Matter en All Lives Matter. Ek weet nie altyd waar om te kyk nie. Dis asof die goed mens so intrek. Die lysie kan ook net aangaan, hè. Dalk voel dit of selfs God glad nie in hierdie tonele is nie. Mag ons vashou, en mag die verhaal van Josef ons hierdie week help, om vas te hou aan die groter prentjie van God. Mag ons hierdie God vertrou, wat hom vir altyd aan ons kom verbind het. En mag ons vashou daaraan, dat hy ook die sleg, ook die stikkend, ook die van nou kan vat en in sy troue liefde dit kan kom nuut maak en so getrou sy storie met ons kan bly skryf. Amen. Kom ons bid saam. Here, wees ons genadig in u troue liefde. U ken ons almal. Ons harte, ons vrese, ons verwagtinge en ons verlange. U ken elkeen van ons tot in die diepste van ons menswees. Here, wees ons genadig in u troue liefde. Amen. Vriende, op hierdie punt in ons erediens wil ek julle graag die geleentheid gee om ook met jou dankoffer vir die Here dankie te sê. Op die skerm verskyn ons bankbesonderhede, ons SnapScan kode. Baie dankie steeds vir almal se volgehoue bydra en aan ons gemeente. Ons gee graag vir julle hiervoor ook nou geleentheid. Ek wil sommer noem dat ons preekblaadjie wat elke week uitgegee word op ons webblad is, waar jy dalk sommer kan teruggaan en bietjie na die notas kan gaan kyk van die erediens wat plaasgevind het. Dit sal ook op die skakel onder op hierdie YouTube kanaal wees, sodat jy dalk daarna toe kan gaan. En dan ook die prente wat ek vir die kinders vir hierdie erediens uitgehaal het. Daar is so 4-5 prente wat die kinders lekker kan gaan inkleer, wat gaan oor Josef se verhaal. Dit sal ook op die skakel van die YouTube kanaal wees, as ook op ons gemeente se webblad.
Vriend, dan herinner ik jullie weer aan die belydenisaflegging vir ons jong mense wat verlede jaar in die belydenisklas was, hierdie jaar se matrikulante met ander woorde, die 30ste Augustus en die 20ste September is daar geleentheid vir julle om belydenis van geloof af te lê. Die 30ste Augustus sal ook ons eerste live streaming erediens hier in die kerkgebou wees, waar die jong mense met hulle ouers ook deel van die erediens sal wees. En ons sien eintlik verskriklik uit daarna om hulle hier te kan ontvang. Ek herinner julle ook sommer aan ons aandiensreeks wat elke aand met livestreaming uitgesaai word vanuit die Kaya by die Kruiskerk. Dis 'n heerlike reeks wat op die oomblik oor sintuie gaan en ons ervarings van God en elkeen is welkom om in te skakel by die heerlike aandiensreeks. Ons gemeente se Bybelleesroosters is ook op die webblad. Gaan kyk gerus wat die tekste gee van die week wat kom, sodat jy ook sommer vooraf na die teksgedeelte kan gaan kyk en daarmee kan besig word. En dan 'n laaste net, julle sou gesien het op ons e-nuus dat daar vir die res van die jaar 4 gemeente retreats beplan word. En daar is ook 'n paar stil dae waar ons 'n ruimte gee vir 'n kleiner groepie mense om bietjie in die natuur buite te kan kom, hier buite Stellenbosch op die retreatplaas, ander tot retreatplaas. Julle is welkom om op die e-nuus te kyk daarna, daar's inskrywingsgeleentheid, klein groepie mense waar ons die geleentheid kry bietjie vir refleksie en 'n begeleide tyd van stilte en gebed by die Here. Om eintlik ook te help om te kan sin maak van hierdie vreemde tye waarin ons vandag bevind. Vriende, ek wil julle graag nooi om die seën van die Here vanoggend te ontvang op hierdie Vrouedag 9 Augustus. God die Vader sal jou altyd lief hê. God die Seun sal jou altyd genadig wees. En God die Heilige Gees sal jou altyd vertroos en jou in sy waarheid lei. Amen.